Right ou julle, kom ons spring in en gaan aan. Die gedachte was om een beetje oor lamvoeding en ooievoeding te praten, nou specifiek rondom lamtijd. Nou op die hoofveld, nou kom ons sê, want alles noord van die Oranje rivier op die stadium is een redelijke groot lamtijd met ons oesreste wat terechtkom. So ons gaan een beetje gepraat oor ons dieren, ons behoeftes van ons dieren, ons invloed van aanvulling en wat die paar goed wat in die praktijk gaan gebeuren. Rond in een ooise voedingsbehoefte, dan drachtigheid is sy redelijk plat, dan hier in laadrachtigheid een dramatische toename in haar voedingsbehoefte. Nou die rede daarvoor is as volg, natuurlijk so 150 draadtijd vir ons ooie 5 maanden. Tussen ras is een klein beetje verskille, maar as jy somme maak werk op 150 dae, jy is heeltemal veilig daarmee. Een droe ooi, julle, dis een droe ooi se baarmoeder daar. Hierdie stukkie is die cervix wat oopgesny is. Die stukkie wat jy aan die kant daar sal sien is die baarmoeder. Nou dis redelijk een klein orgaantjie as een man sy hand so hou. En jy kyk na jou twee vingers daar, jou wysvinger en jou ringvinger hier so. Dis amper hoe groot die orgaantjie daar is met die stukkie van jou hand. By redelijk een klein orgaan. Ek verwys specifiek daarna, want as ons nou voor en toe gaan, kan dit vir ons een probleem gee. Rondom drachtigheid, sien ons dat die baarmoeder een bykie groter is, die lammiekie begin ontwikkel daar binnen, maar hy word nog nie groot nie. Hy het een baie mooi volledige ontwikkeling wat begin plaasvind. Al die parkies word gebouw en binnen ingesit, maar hy bly nog redelijk klein. Dan hier in die laaste 4 van 6 weke van drachtigheid gebeur dit julle. Een dramatische, kom ons noem het maar opblaas van die lam, hy word nou groot, ons wil hom hier ergens is in 4 en 6 kilogram levenskrachtige lam in die veld insit. So, dan raak ons baarmoeder redelijk groot, maar vir interessant, jy kan sê die ooi het in die linkerkant te hoor in een lam daasel wat drachtig is. Dan moet ons spreek dat ons vir ons lekker levenskrachtige lammers op een stadium kan neerset wat vir hulle self kan sorg. Julle, ons gaan voor en toe weer daarna kyk, maar julle sal sien volume gewicht, die baarmoederkie is omtrent 10%, as dit nie selfs minder is as die nie, ek raai soms as ek so kyk daarna. Maar hierdie groot baarmoeder kan vir ons probleme gee voor en toe as ons bestuur nie rondom dit reg is nie. So die tydperk wat ons nou gaan kyk, daar was, ons kan na droe tyd, droe ooi voeding, al die goed, ons het net nie die tyd nou nie, om ons rondom lamtyd is, gaan ons omtrent net na die 70-80 dae, hierdie laadrachtige tyd en die eerste rukkie van soogtyd gaan ons kyk, wat ons van die middrachtig kom tot by groot ene en daar my levenskrachtige lam neersit wat lekker syp daar so vir ons. Nou, uit die voedingsoogpunt sê jy die ding, as ons hierdie dramatische groei daar so nodig het, is dit die prentjie wat ek vir julle in voeding wil wys. Hier praat ek van energiebehoefte van een ooi, ons druk energie uit in megajoules energie. Nou, een droe ooi julle, hier so is een klompie ooi aan die onderkant gelys, die energie is van 45 na 60 kilogram toe, met verskillende massas lammers wat leid, maar die droe ooi sal julle sien, hier rondom 7 megajoules energie omtrent, is haar energiewaarde wat sy nodig het om in die gang te bly. En dis om massa te handhaaf, asem te haal, haar levensfunksies aan die gang te hou. As sy in laadrachtigheid ingaan, kom ons kyk eerst na die enkelinge, dan sê jy sien as omtrent 30% verhooging in energiebehoefte van die ooi. Dan gaan ons sommer op hier so na 12, 15 megajoules toe. By die tweeling ooi jylle, swaar tweeling ooi wat drachtig is met die tweeling lammers. Want ons het gesê, ons wil miskien so 5 kilogram lam in die lewe bring. So as die tweeling daar het, is 10 kilogram lam. As jy sommiekie maak so min het ronde cijfers, dit beteken die ooi moet omtrent teen 300 gram per dag groei. Nou, een lam wat in die voerkraal vir ons 300 gram per dag groei, doen baie goed. Ons is baie gemakkelijk daarmee. So dit is een hoë voedingsbehoefte boe die ooi se onderhoudsbehoefte. Net om binnen die context vir julle te wys, dis die energiebehoefte op so hoog as 20 megajoules metaboliseerbare energie wat ons gaan nodig hee vir die ooie. Nou, as ek nou gaan, ek wil een sommiekie maak en ek gaan bykie oor proteïen met julle. Proteïen is ons kritiese drywer hier en ek gaan nie dieper ding van proteïen ingaan nie, oor wat degradeerbaar nie degradeerbaar is. Kom ons hou net by proteïen. As ons 60 kilogram ooi op die veld vat, sy vreet so rondom 1.6 na 1.8 kilogram voer op die dag op. As ek die ouwens gaan afsny en een snymonster gaan invat, met een skaapskeer gaan sny daar so, dan gaan ek so 6-7%
proteïen daarop uitkrijgen. Dit betekent dat wij gaan zo'n 126, kom ons sê maar 130 gram proteïen krijgen. Die behoefte van een eenling ooi is omtrent 300 gram proteïen. Tweeling ooi het 400 gram proteïen. So ons kan onmiddellik sien, hier is ernstig nou proteïen wat tekort wat plaasvind. Omtrent so 170 gram. Vergeet die cijfer, die beginsel is Hersfeld bij ons, bij Hoofveld, proteïen tekort. Ons gaan iets moet doen daaraan. Om misschien heel te ik wil die proteïen ding net daar parkeer. Ek wil net vir julle iets wys wat die dierse vermoë is in veld wat goed bestuur word. Daar is snijmonsters wat geneem is in veld, hier so van hoogsomer af naar die wintermaande toe in. Julle sal sien hier in die herfsmaande rond in, en ontleer die snijmonster omtrent 6-7% proteïen. As ons gefestileerde dieren daar in sit, wat ons precies kan mee bepaal, wat ze gras die dieren gaan uitselekteer in die veld, dan sal julle sien, op veld wat omtrent hier bij 6-7% proteïen ontleed, het die dieren vermoe om nog steeds 10% proteïen uit te selekteer vir ons. So, ons moet nie die vermoe van ons dieren achterweer laat, en dit is ook vir ons met ons weiveld goed oppas, om zeker te maken dat die dieren vermoe het om vir ons een goeie proteïen dieet daar uit te selekteer. Julle, in hierdie deel is verniet, nee, ons betaal nie daarvoor, en dit is wat die dierse vermoe is om vir ons te gee. Nou, kom ons vat weer ons 60 kg ooi. Wat ek eerst vir julle sê, jou veldbestuur is kritisch. As ons miskien veld gehad, wat ons beeste afgewei het hier in januari maand, wat nou een bykie hergroei, by Hoofveld praat ons van deurwaste oulandsgras, werk net so goed, daarmee kan ons al baie ver gaan om ons ooie op te laat lam. Nou maak ek my 1,8 kg weer, ek is by my 180 gram proteïen, want ek het nou 10% proteïen uitselekteer, ek is nie by 6% nie. Nou julle, die verskille te wezenlijke koste implikatie, die meer proteïen wat sy kan uitselekteer, so ek is so by 120 gram proteïen tekort, min of meer daar so. Pas op om nou net die sak op te maak en te gooi, daar is een definitieve economische draaipunt ook julle. Ons maximum productie is nie noodwendig, ons maximum economie nie. So, as ons technische adviseurs met jou praat, gaan hy waarschijnlijk vir jou ergens tussen 70 en 100 gram proteïen aanbeveel om additioneel vir die diere te gee. So, maak seker waar die ekonomiese draaipunt is, so as ons hier by 260, miskien 280 gram proteïen begin te aanvul, dan begin ons gemakkelijk raak. Gegewe, ons sit met goeie kwaliteit veld en die revoer wat ons gebruik is ook op een hoë standaard. Nou kan jy vraag my, Johan, wat nou gebeur as daar proteïen tekort is? Jy weet, ek gee niks van my diere nie, hulle lam ook maar, hulle is ook maar in die veld. Die eerste ding wat gaan gebeur, die gaan onderwikkel. Toe die 5 kg lam wat in die lewe kom, jylle, dis eindelijk het lomp proteïen daar, dis het lomp vleis. So jy het een tekort daar so gehad. Die tweede ding, jy gaan swak bies en swak melk vloeie. Jou ooise bieskwaliteit is swak, vir alles haar kondisie daar swak is, is haar wesentlik een swakker bieskwaliteit, en ons melkvloeie gaan ook swakker wees. Hierdie is een cijfer wat jylle rechtig kan saamvat. 90% van ons lamvrektes ontstaan in die eerste 48 uur. Nou, dit kan wees dat die lam eers oor 3-4 weke van hier af van longontsteking vrek of iets snaaks aan gebeur het. Maar dis om die ookie in die eerste 48 uur ergens ek nou gekry het. So ons wil ons julle bestuur om die eerste 48 uur optimaal vir ons lammekie neer te sit. En dan weet ons die fondatie is geleverde levenskrachtige lam voor en toe. Wat wil ons sê? Ons wil omtrent so 200 cc colostrum in die eerste 30 minuten na geboorte hee. Nou 200 cc colostrum, ek denk omtrent soos die klein blikkie koeldrank wat ons krijg, miskien een bykie minder as dit, en dis een hoë aanvraag daar julle, maar as ons dit kan recht krijg, goeie kwaliteit colostrum kan inkry, dan gee ons daar ons rechtige ding om voor en toe te gaan mee. Kort en lang, as ons ooi onder swak voeding mee, gaan ons swak bies hee, ons gaan een swak lammekie daar eerste 48 uur neerset. Dis die basisse goed wat gebeur rondom proteïen tekort. Die volgende een wat gebeur julle, ons ooi, ons lammekies immuniteit is swakker. Want omtrent jou biesmelk het teenliggaampies in, as die bies swak is, is ons teenliggaampies swak. 60% van ons lamgroei julle vind plaas as gevolg van goeie melkvloei, goeie melkproduksie. Net die ander 30-40% is die genetica. So jy kan een lam met uitstekende genetica neersit. As jy nie goeie melkvorm ingeen in die eerste 48 uur nie, en vooral in die eerste uur nie, wat gaan dan gebeur? Jy gaan nie sy genetische potentiaal ontwikkel nie, wat 60% van sy totale groei is. Dan die ouwens van ons wat met wolboer, ons praat van een wolfollikelgroep, die klomp sekundaire en die klomp primaire
molecules, follicles bij elkaar. Nou, 80% van ons primaire follicles wordt zo so in de laatste 4 weken van dragtigheid word hulle gevorm. Dan ontwikkel hy ons op tot volwassenheid die eerste 4 weke na geboorte. So, as ons land daar, as die ooi daar afgeskeep is, dan het ons nie die follikelontwikkeling volledig gehad nie, en vorentoe het ons net swakker wolproduksie op die ooi. As dit nie in die eerste maand afgehandel is nie, gaan ons nie vorentoe nie. Baie interessante werk wat gedoen is rondom ooie wat swak besit. Die eerste ding is, sy het 'n gedragspatroon afwyking. Nou julle, dis 'n hormonaal beskryfde ding wat gebeur. Kom ons noem maar die kwaadwordhormone is hoog in daai ooie se bloed. Hulle is, kom ons maak het prakties man, jy kom vanmiddag laat by die huis, jy het nie geëet vandag nie, Eskom het die krag afgelos, die bier is warm in die yskas, daar is nie koffie om te maak nie en jy is honger, dan sê jy geïrriteerd. So, hierdie ooie is ook geïrriteerd, hulle spandeer minder tyd by hulle ooie, hulle verstoor die lammer en hulle spandeer meer tyd by die voerkrip en ons lammortaliteite is hoër by hulle. Baie keer sien ons nou hier, ons begin nou in hokkies boer al hoe meer. Nou is ons gedwing om goeie voeding vir die diere te gee. Dan dink ons, oeg, maar die hokkiesstelsel werk. Waarskynlik is baie groot komponent daarvan net, jou ooie is goed kos gehad, sy is baie gemakkeliker met die lam, sy weet sy kan die lam goed maak. So, hierdie is alles goed wat gebeur as ons te veel met die proteïn kort sit daarso. Julle, ja, as ons wil sien, dis omtrent wat ons wil sien, daai ooie, hierdie is ooie net so voor lam, typisch daai 3,5 kondisiepunt ooie, die 2,5 kondisiepunt ooie, dis die ouens wat volgens al die melkvloei probleme gee. Daai ooie is mooi eiers, mooi ontwikkel, mooi gladbo, hulle moet nie te vet wees nie, hulle, ons gaan nou terugkom soon toe. So rondom 3,5 kondisiepunt, dit gaan vir my lekker lewenskragtige lam van so 4 na 6 kilogram begin neersit, en daarvoor gaan ek ergens tussen 80 en 100 gram proteïn moet begin te aanval. Nou kan ons begin vra julle, nou wat moet ek doen om hierdie doelwitte te bereik? Watse produkte is daar? Nou julle, ek gaan nou hierso op my kollegas se veld begin speel waarmee ek nie baie goed is nie. So gaan 'n paar produkte luister, maar asseblief kontak jou TA en praat met hom. Die eerste een wat ons daai het is Wolmeester konsentraat. Dis 'n konsentraat wat geformuleer is wat jy produksie lekker kan meng om daai 100 gram proteïn in te kry vir jou ooie, of kan gebruik in volvoerstelsels met jou eie graan en lucerne of iets, veral vir die ouens wat in die hokkies lam. Praat met jou TA, hy kan vir jou help daarso. Hierdie twee lam en ooi lek en elite blok is feitelik dieselfde ding. Die een is in 'n blokvorm, die ander een is 'n vol produksie lek wat ons kan uitgooi vir die ooie, baie plooibare produk wat ons op baie plekke kan aanbruik, selfs vir droë ooie net teen 'n laaf vlak om onderhoud te handhaaf. Dan sien die enetjie daar sien, sy naam is Bypass, sy natuurlike proteïnproduk, jylle, maar ons het die aminosuurprofiel in hierdie goed precies gaan regstel, spesifiek in Bypass. So jou TA gaan miskien iets formuleer en 5% Bypass inbring, en gaan vir hom kwaad wees, want die goed is vrek duur. Daar is 'n rede hoekom dit duur is. Dus om ons aminosuurprofiel reg te kry en op die regte vlakke te gebruik. Miskien gebruik hy dit of hy gebruik dit nie, maar weet net, daar is 'n produk soos Bypass wat ons in klein hoeveelhede gebruik om goeie prestasie te kry. Dan het ek reeds gesê, julle, die eepol en die driehoekstaal, veral vir die ouens wat in die volvoere is, in die hokkies lam en so aan, daar so is pilletjies wat ons kan uitgooi daar so. My collega's in die verkoopkant kan vir jou definitief raad gee daarmee. Dit val my nou net by, daar was bietjie navraag oor bokke, veral uit Transvaalse wêreld uit gewees, julle. Die beginsels wat ek nou gegee het rondom proteïn en melkvloei en al die goedjies uit is vir bokke net so van toepassing as wat dit op 'n ooi lam is. Miskien gaan my kollegas so bietjie hoër proteïn vlakke vir jou aanbeveel daarso, maar dis waar ons vir die bokke soortgelyk as aan skape. Dan julle, ja, asseblief gaan dan ons webtuiste toe en kyk wie jou verteenwoordiger in jou gebied is en praat met hom vir die aanwending van die goed en hoe moet jy dit inpas. Nou julle, alwen beduie met daar is ons 'n koppie koffie en ons wil gou 'n advertensiebreek vat. So ek dink, kom ons gee julle so 5 minute. Kyk jou koppie koffie of kyk wat hulle vir ons verder wil wys daarso, en dan is ons oor 5 of 6 minute terug by julle. Dankie. My naam is Stefan Cronje. Ek is die streeksbestuurder vir Molotech in die Sentraal Vrystaatgebied, Noordwes en dan Noord-Kaap ook.
Ons het 10 verteenwoordigers in die veld en hulle strek van Appington af regdeur tot in Vrede. So elke TA is verantwoordelik vir sy geografiese gebied en elke TA moet daai gebied bestuur asof dit sy eie besigheid is. En is vir ons belangrik om soveel as moontlik boeleuitstelling te kan kry van daai TA's by ons kliënte en so kan hulle verhoudings bou en ook hulle besigheid uitbrei. Elke plaas verander van die volgende ene. So is belangrik dat hulle weet wat hulle in die gebied aangaan en ook 'n algemene kennis het van alle boerderypraktyke. As jy gaan kyk na verskillende scenario's, elke boer het sy eie grondstowwe of verskillende grondstowwe wat ons mee moet werk om dalk 'n finale rantsoen saam te kan stel. Jy weet, so ons wil graag 'n oplossing vir ons boere gee deur ons tegniese kundigheid te kan gebruik en dan ook so vir die boere beter besluite kan help maak. Vir ons gaan dit oor daai fisiese kontak met die boer op die plaasvlak. Want ons wil graag uitreik in boerderye in om te kan kyk of ons planne kan beraam om dit vir die boer so lewensvatbaar as moontlik te kan maak. En so deur kan ons ook baie leer. By die een boer leer ons iets wat ons dalk by die volgende boer kan toepas. So ek dink is belangrik om Molotech se verteenwoordigers deel te maak van die boerdery. Van Molotech se kant af het ons hierdie jaar weer 'n paar lekker produkte wat die winterprodukte vir ons diere in hierdie op 'n promosie aanbieding. Nou omdat ons heelwat later reën gekry het as normaal, het ons nou wel goeie weidings op hierdie stadium, maar die weidings begin nou afgaan, dit begin nou in die saad kom. So dis belangrik om die diere wat se kondisie nou regtig goed is, te behou vir hierdie winter. So hoe vinniger jy nou kan begin dink aan 'n oorgangstipe lek of 'n jy weet, begin jou goeders toe lank reg kry vir die winter wat voorlê. Ons sit met Droogveld 46 in ons stal en ons sit met Proteinlek 40 wat 'n uitstekende winterlek is wat ons kan gebruik vir hierdie tyd of ons kan in hierdie fase wat ons nou sit met die saad, die gras wat mooi in saad is, kan ons kyk na 'n produk soos kondisielek om daai oorgang net soveel makliker te kan maak vir die diere. Indien julle dalk belangstel oor wat die promosie behels en wat se produkte daar betrokke is, kontak gerus julle tegniese adviseur. Ek hoop julle het 'n koppie koffie gekry en dankie Stefan vir die wêreld wat met ons gedeel het oor julle heeldag in die plaasvlak met die produsente werk daar. Jy het teoreties gepraat, ons het daarby uitgekom, ons het probeer vir die ooi, ons het 3.5 punt wees vir die ooi. Wat ek nou gaan doen, ek gaan na 'n paar goed toe gaan wat in die praktyk plaasvind. Ek gaan vir julle 'n klompie data wys. Julle wat uit van ons eie navorsingswerk uitkom en ek moet hierso daarom dankie sê vir die ouens met wie ons saamwerk wat dit doen. Tikkies in Pretoria, Bloemfontein Universiteit en selfs die Maties aan die Kaap. Ons vat hande en ons doen van die werk saam tot ons almal se voordeel. So van die data wat ek vir julle nou gaan wys, kom uit ons eie navorsingsdata uit wat ons doen om verder te kyk as net 'n sak voer en wat in die praktyk gaan gebeur. Nou julle die eerste een, dan sê jy ons maar jy sê nou 3.5 kondisiepunt is optimaal, dis reg om my 200cc kolostrum vir daai ooi in te kry. Moet ek nie sommer vir 500 gram mielies se dag gooi nie? As ek vir 500 gram mielies gooi, dan jy weet, dis 'n klomp goeie kos. Julle kan dit doen, maar uit 'n paar probleme. Mielies het net 8% proteïen in. Dit beteken ek kry 500 gram mielies uit wat ek kry. Kry ek net 40 gram proteïen teenoor daai 100 behoefte wat ek wil aanvul. Die volgende probleem wat ek met te veel mielies kry, ek wil klem daarop sit van te veel, verskoon, ekskuus. Want 'n bietjie mielies is nie sonde nie, maar as ons te veel mielies gee, die eerste ding wat begin gebeur, ons ontstaan 'n proteïentekort, die een wat vir ons 'n groter probleem gee, ons gee vir 'n klomp energie in. Julle sal onthou aan die begin het ek gesê droë ooi miskien nie 5 na 7 megajoules energie wat ek vir gee. As ek vir net 500 gram mielies gee, dan gee ek vir klas 6 megajoules energie in, selfs bietjie meer. So wat is die goed wat nou begin gebeur julle?
ek ontstaan in die toestand wat ons domsiekte of ketose noem. Ek gaan nou een beetje verder daarover gesels en te veel milies is een van die ouens wat die toestand vir ons veroorsaak. Die ouens wat hulle self wel veearts hou, julle ja, ons begin lammers trek, die lammers raak te groot, ons pak vet in die geboortekanaal aan, so ons ontstaan een probleem met te veel graan en ook te hoog conditiepunt. Oe wat in vier conditiepunte is, julle begin vir ons probleme rondom lam gee, so ons wil ons diere ook nie te vet maak nie. Domsiek, dis hoofsakelijk by oorvet diere wat plaasvind. Julle sal onthou toe ons begin het, het ek daai fetus vir julle gewys wat in die baarmoedersak of in die endometrium was. Daai volume van daai ding het redelijk groot gewees. Hy begin druk teen die rumen, so jou rumen volume, die plek waar vir die ooi is om kos te vat, verlaag omtrent tot met 1/3 toe. So sy het minder plek om kos te kry, dus ook omdat vir ons so belangrik is om goeie kwaliteit kos vir haar aan te gee. Maar op 'n punt, as sy voel sy is in 'n voedingstekort, veral as ek haar te veel gevoer het en sy is oorvet, dan my buikholte aan die binnenkant ook 'n klomp vet vasgepak, nog in my geboortekanaal is haar ook 'n klomp vet, so daar is net te min plek om kos in haar lyf te kry. Dan begin sy hierdie kos afbreek, of sy begin haar vette afbreek, om in haar eie energiebehoefte te voorsien. En sy breek haar vette vinnig af. En dis waar die toestand van domsiekte ontstaan. Typies sê hulle sien, haar ooi loop so in die rondte, sy draai en gewoonlik vrek die ooi julle. Want wat gebeur, die afbraak van haar vette veroorsaak een ketoon in die bloed, die ketoon gaan sit in haar brein vast en is breinskade wat ons optel. So die probleem is wesentlik daar. As jy te veel oorvet ooi het en jy baard loop in sleg moeilikheid en ek wil amper sê, moet ons nie bel nie, want ons kan bitter min vir jou doen. Beste ding is, voorkom dat jou ooi te vet is voor lam. As jy nou in die situasie land jylle, bykie melassa kan help. Nou, dier kan so 15% van sy totale droommateriaal inname in melassa kry. Ek dink ons kan dit so bykie stoot in die situasie. Ons kan daar ook maar so 200 of 300 milliliter skoon melassa ingee, net om vir haar klompie vlugtige energie te gee om haar bloedsuikervlak op te tel. Ek wil nie sê, dit is die alfa en die omega, maar een van die goed wat jy kan probeer om oor die buikie te kom. Oesreste is een blikskottel julle. Probeer dat jou ooie nie op oesreste gaan lam nie. Lam eers en skuif dan jou oesreste toe. So wees versigtig om op oesreste te gaan. Anderster sit hoë produseerders, miskien laas jaar vervangings wat met uitgroei voor op jou oesreste en as hulle afgevreet raak, bring jou dragtige ooie agterna. Maar een vars oesres en een dragtige dier, selfs by verse, by beeste, geef ons moeilikheid daarso. Ek het net nou gesê, ja, julle koppie milies is nie sonde nie. Praat met die voedingsouers, praat met my collega's, die TA's in die veld, hy gaan vir jou aanbeveling kan doen, hoeveel graan en waar dit is. Die ander ding wat ook gebeur, dat ketose begin, kan begin te plaasvind, is dat ooie hier net voor hulle lam, en sien dit by beeste, by melkkoeie, val baie mooi, dan hou hulle vreet. Hier sê hulle sien, hierdie diere het mooi geleidelik toegeneem in massa, maar in die laaste week voor hulle lam, lyk het of hulle massa verlies gehad het. Hulle het nie massa verlies gehad nie, dis die foto wat ek net vir julle van die mooi 3.5 ooi gewys het, dis die ooi is data hierdie. Hulle begin het minder te vreet, en dan lyk het vir ons of hulle massa verloor, maar dis nie so nie, want die hele helling van die grafiek leef vir ons reg. So ons ooie vreet ook bykie minder, en daarom is het belangrik dat ons rechtig, ek wil amper sê, energiestafie kwaliteit kos vir geef, vir die bykie wat sy vreet, om aan alle voedingsbehoeftes te voorkom. So, dit rondom om domsiekte. Dan by die volvoerstelsels julle, die ouwens wat in die hokkies lam. Hier is al ewige probleem dat ons lammers te groot raak, want ons gee baie goeie kos vir die dieren, ons gee het gewoonlik ad lib. Ons gevaar is, ons gee dit amper een bykie te kort, te lang voor die tyd. Hierdie is data van ooie wat net op weiding gelam het met aanvulling, het so 150 gram aanvulling een dag gehad. Ons het gemik om tussen 4 en 6 kilogram massa te kom. Julle sal sien, ons massa was 4.87 kilogram, ons gemiddelde geboorte massa gewees daar so. Hierdie dier het bykie aanvulling op die weiding gelam. 4% van ons lammers was swaarder as 6 kilogram. Ek het die vorige gehad om een van die lammers self te trek, die swaarsteen was 7.2 kilogram gewees, hy het geleef, maar ons moes omgetrek het. So 4% uit die hele populatie was te swaar lammers, bo ons 6 kilogram mikpunt wat ons wil hee. Misschien wil ek dit sommer net hier van die kantlijn af ook sê, julle gewoonlik as ons ooie begin lam, dan bel die producent, sê weet ek sien, een paar dooie lammers of die ding met sonder oorra of iets van die aard, het gebeur. Kyk in die totale populatie na jou probleem. As dit minder as
8-10% van die totale populatie is, is het redelijk normaal. Als het meer begin wees wat die probleem ook al is, dan moet ons reden tot kommer heen. Maar daar is maar altijd een paar aan beide kanten van die spectrum wat te veel is. Right, so die ooie het op weiding geland. Precies diezelfde tijd het ooie op een volvoer geland. Nou, jylle, ons het moeite gedoen om die ooie so goed as moontlik te bestuur en so kort as moontlik voor die tijd aan te pas op die volvoerstelsel. Hulle was so 7 dae voor die ooie begin lam het op die volvoerstelsel gewees. Gemiddelde lammassa daarso was so 5.15-5.2 kilogram gewees, maar selfs in die omstandighede, ons het gelukkig geen lammers verloor nie, maar 14% van die lammers was bo die 6 kilogram perk. So ons het op die stoep begin speel om lammers te verloor, wat te zwaar is en wat ons met lamprobleme sit. En dit onder uiters goeie bestuurstoestande. Dis wat tegniek is soos om te skandeer baie handig te pas kom, dat ons redelijk akkuraat kan weet wanneer ons ooie gaan lam, ons eenlinge en ons tweelinge te skei en hulle voeding ooreenkomstig daarmee aan te pas. Daarmee saam ook julle ons moet pas op by die hokies, ons draai ooie onder geweldige stress as ons in die hokie insit. So moet dan nie op die weiding dat loop net met die lek en vanoggend as hy gelam het, sit jy aan die hokie op een volvoer nie. Dit is dramatisch omwenteling, baie keer 4-5 dae later dan sê ons maar die ooie sy melk is nou weg of sy het al melk weggeskrik want sy is in die hokie. Dis omdat die voeding omslag te vinnig was jylle, die ooie moet aangepas wees op die voeding wat hulle in die hokies gaan kry voor hy na die hokies toe gaan met hulle. As jy langer voor die tyd al moet begin te voer, wens jy omstandighede sommer die heep uit te syfer, miskien so 1% van lichaamsmassa, saam met goeie kwaliteit hooi, en dan neem jy dit net in die laatste 7 of 8 dae voor hulle in die hokies ingaan na volledige adlib stelsel toe. So, baie mooie data om vir ons te wys, jylle, ons kan lammers te zwaar maak as ons te goed vir hulle begin sorg hier so hier aan die einde rond. Daai het julle allemaal seker al ergens gesien, een moeilike lam, moeilike gebitte gewees met geel lammers. Nou traditioneel julle het ons die oomblik wat ons een geel lam geskree, ja, swak proteïen, te min proteïen, swak gewees. Dit is nie noodwendig die waarheid nie. Wat net miskien vir interessantheid, wat veroorsaak die geelheid van die lam? Daar waar hy in die geboortekanaal is en nou begin stoei om uit te kom en die baarmoeder begin te saamtrek, van die feesies van die lammiekie kom reeds uit en is die geel wat begin versprei rondom die lam binnen in die baarmoedersak. So dis ook om die lammiekie geel is. Julle kan soms sien, gewoonlik is baie kenmerk in die kop wat so bietjie geswel is, die ook het gesikkel om te lam. Dit is nie noodwendige proteïenprobleem nie. Ons is baie geneig om te sê, swak voeding, swak ooi. Julle, dit kan baie keer subkliniese melkkoors wees. Subkliniese melkkoors beteken die ooi lam nog steeds, sy lam reg, maar sy het regtig hard gewerk om te lam. Weer eens, graan is een van die sondebokke hierso. Nie noodwendig dat daar te veel graan kan wees nie, maar graan se kalsium-fosfaat verhoudings is verkeerd. So, in die ding soos wolmeester het ons seker gemaak as jy dit inmeng dat die verhoudings reg is om melkkoors te voorkom, of praat andersins met jou TA ook, maar as jy redelik graan in jou dieet het, wees versigtig vir melkkoors. Ander een wat ook melkkoors vir ons veroorsaak is die ding soos lucerne. Maar dit is redelijk makkelijk besteerbaar. Die hoog kaliumvlakke in lucerne kan volgens maak dat ons ook melkkoors kry, maar subkliniese melkkoors, baie keer die oorsaak van die geel lammers en dan wil ons voeding en een ander klomp goed rede gee daarvoor. Ons kan dit regstel julle en ek gaan vinnig daarover gaan. Ons kan anioensoute gebruik, dit is een ding soos Engelse sout of magnesiumoxied miskien kan ons ook gebruik daarso. Maar moet nou nie net denk om met jou gesê, ek kan Engelse sout vat, ek gooi het lamp Engelse sout om eraan soen nie. As ons het verkeerd gebruik, kan ons melkkoors indiseer voorin toe vir ons. Dit moet ook saam met die rechte kalsiumvlakke. Nou die voerkalk is een lekker bron van kalsium vir ons. Maar nie het om voerkalk net nou in jou rantsoen gaan gooi nie, want te veel kalsium maak weer dat jou spoormineraalopnames nie reg is nie. So praat asjeblief met my collega's dat jou help, as jy vermoed jy kan melkkoors probleme hee, of laat hy vir jou help. Dit is natuurlijk een van die goed wat baie lekker is om te behandel. As die ooi daar lê, jy spuit daar kalsiumberoegliconaat binnen aars, en sy staan letterlijk op daar. Petrol was net op gewees. So as jy die kalsiumvlakke regstel, dan sy weer reg. So, heel wat makkeliker een om te bestuur en te behandel as die domsiek een. Die symptome lyk baie keer dieselfde. Altwee gaan lê en sikkel om op te staan, maar die melkkoors is baie makkeliker een om te bestuur. Miskien net, ek dink nou daar aan julle, die kalsiumtekort word veroorsaak as die ooi en lam ingaan. Sy trek een klomp kalsium uit haar lichaam uit na die baarmoeder toe wat saamtrek.
om die lam uit te drukken. En dis hoekom die ooi gewoonlik dan gaan lê. Maar ja, makkelijk bestuurbare ene, praat asseblief met my collega's oor hom. Somme nou net so julle, as ons van die metaboliese siektes al wegbeweeg, paar lamgoed wat ek vir julle wil wys. As 'n ooi en lam inkom, sy het eers hy so wit, mucusagtige afskeiding wat uitkom, dan na vog afskeiding, die ou mense het gepraat van haar waterbreek. Nou, as hy vog vrygestel het, of die water dan nou gebreek, dat jy letterlik kan sien, die ooi het water uitgehaat by haar wilwa agter, dan moet die ooi binnen 'n uur vir ons lam. As sy langer as 'n uur begin te sukkel om te lam, dan moet ons weet, ons sit miskien of met die kliniese melkers, of die lam is te groot, maar dan moet ons hulp gee. In elk geval, tenminste so 45 minute na die ooitjies waargeneem is, dan moet die ooi gelam het. As sy nie binnen 45 minute gelam het nie, dan moet ons begin lammers trek. Ja, julle, die lammer trek een, daar is klomp maniere, pas op om net die lam te vat en sommer net te wil trek. Dis miskien baie keer goed om die lammetjie effens te wil terugdruk, die een voetjie voor die ander een te kry en ligjies te wil trek. Die oomblik wat jy sien, hier is 'n probleem en jy begin sukkel. Dis 'n veeartse werk hier julle. Vat daai dier vir die veearts, daar's 'n etiese ding rondom dit ook, wat ons verantwoordelikheid teenoor die dier het. So as jy regtig begin sukkel, vat hom na die kundige ouens toe dat hulle vir jou help om daai lam in die wêreld te bring. So ons is terug by die subklinies, dit sit onnodig stres op daai ding, die lammetjie spandeer 'n verlengde tyd in die geboortekanaal en ons sukkel om daai eerste 48 uur raak moeilik vir die ou en dan sukkel ons van daar af vorentoe. So ons het net 'n swak lammetjie wat in die wêreld kom van daar af. Miskien sommer so enetjie wat ek al in die praktyk geleer het julle. Jy daai ooi stap, sy so 10 dae, lammetjie is so 10 dae oud. Hoë melkproduksie, alles is mooi en gewoonlik ons hoër melkproduseerders as die ouens wat geneig is om ons blou eier te veroorsaak, dan lyk dit vir ons baie keer of hierdie ooi mank loop. Ons is baie gou geneig om te dink as 'n bosluis of 'n doringkie of 'n ding, dit kan baie keer blou eier wees. Daai kant van die eier is seer, sy hou die been weg van die eier af, is geïrriteerd. So kyk maar as 'n hooglakterende ooi mank loop, dit kan baie keer net blou eier ook wees. Miskien net as jy nou daai eier gaan behandel en die melk kom uit, maak seker dat daai melk nou nie daar kom waar die ander ouens is in die hele wêreld besmet van daar af nie, nê. So vinnige enetjie oor ooie se massa verandering na geboorte julle. Die duimreële ooi kan so 10% massa verlies vat oor haar laktasie tydperk. Ek wil dit graag nie meer hê nie en dit moet geleidelik wees. Dit moenie vinnig en skerp wees nie. Julle sal sien hierdie is ooie tot op week 8 wat se massa so amper begin toeneem het, amper gehandhaaf het. Dis amper te goed, sy kan maar so bietjie verlies gehad het, maar ons wil nie iets in die grafiek sien dat hulle na geboorte op week 4-5 kg verloor het en dan skielik weer begin optel het nie. Die rede hiervoor is die ooi se vermoë om in die volgende siklus te reproduseer word nou reeds bepaal. So as ons haar hierso boelie, is haar potensieel om miskien 'n tweeling vir ons te gee in die tweede ronde begin ons seermaak van daar af. Miskien my prentjie vir julle te wys, dis daai selfde ooi wat ek die 3.5 kondisiepunt net nou vir julle gewys het. Daar steek so 'n bietjie van 'n heebeen uit, nog steeds net so by 'n 3 kondisiepunt, pragtige mooi lammers. So ja, ons wil van die ooi se reserve 'n bietjie gebruik hierso uit die ekonomiese oogpunt, maar as dit die tipe prentjie is wat jy vir jou kan neersit, so na aan ideaal as wat jy kan kry. Julle kan nou 'n paar produkte net nou vir julle gewys wat ons verkoop. Maar die invloed van die balans in die dieet is my verskriklik belangrik. Dit gaan nie net oor die produk nie, dit gaan oor die totale pakkie wat jy bestuur op die plaas. Gaan hy lot by mekaar sit. Hierdie ooie, julle het ek aanvulling gegee. Ek gaan nou net eers wegstaan wat dit was. Hulle 350 gram aanvullinge daar gehad. Ek het vir die lammers geen kruipvoer gegee nie. Die lammers het gegroei 2.4% van hulle liggaamsmassa op 'n dagbasis. Nou julle, die oomblik wat 'n ooi meer as 2% van sy liggaamsmassa begin groei op 'n dagbasis, dan groei hy uitstekend goed. Hierdie beteken daai lammers het gegroei, so klein lammetjie, nê, 12 kg. Daai lammers het gegroei 280 na 300 gram 'n dag toe. So uitstekende groei wat ons daar. En ons ooie het ook so 5% in liggaamsmassa toegeneem. Aan hierdie kant julle het ek gegee 450 gram aanvulling vir daai ooie. Het kruipvoer aan die lammers beskikbaar gestel, so hulle kon heeltyd kruipvoer eet. Ek sal nie sê daai lammers het nie kruipvoer gehad, want hulle het ook van daai aanvulling later begin vreet, maar vir die ooi was daar net 350 lam en ooi saam beskikbaar. Het ons 450 vir die ooie gegee, ons het kruipvoer gegee,
My lammers het net gegroei, ek het onder my 2% geval. Hierdie lammers het glad nie so wonderlik gegroei nie, hulle 1.87% van liggaamsmassa en my ooie het 8% massa verlies oor tyd gehad. En dit was in 'n kraalstelsel gewees waar die ooie hooi gekry het. Die wat julle daar sou sien was net om beskutting vir die ooie te gee. Hulle het tefhooi gehad, maar dit was swak tefhooi gewees hierdie, nê. Tefhooi gehad met daai aanvulling. So dis die verskil tussen goeie rievoer en swak rievoer. So dan my vraag die aanvulling julle, dis presies dieselfde aanvulling wat hierdie diere gehad het. So dis net die verskil in die res van die dieet. Die 0.5% of 1% van liggaamsmassa wat jy aanvul speel 'n rol, maar die res van die dieet moet ook reg wees. So as jy 'n klomp regtig swak kwaliteit voer het, al gee die duurste hoë kwaliteit aanvulling, jy vernietig tot 'n mate waarde. Die hele pakkie moet volledig wees vir die ooi. So maak seker jou voer kwaliteit is reg. Miskien net om tef jy laat tef so wit is, swak vir 'n skaap. Vir al die skaape kry dan baie swaar, maar ons het dit baie mooi gesien in die studie. As hy lekker groen is, jy wil amper jou neus aandruk, ja, uitstekend. My persoonlike opinie oor rievoer vir 'n skaap, daar's 3 opsies en is Lucerne, Lucerne en Lucerne. Jy kan enigeen van daai 3 gebruik. Vraagie wat gereeld uitkom julle, en daar was 'n vraag wat vroeër ingekom het rondom die sogenaamde hydroponiese stelsels. En ek dink wel dit sommer aanhaak hier by kuilvoer. Kan ek kuilvoer vir my skaape gebruik in my stelsel? Die eerste ding van kuilvoer, daai kuilvoer wat jy die banker uithaal of uit die sak uit soos ons dit deesdae maak, het 70% vol gaan. So daar's net 30% droë materiaal in. Nou, ek gaan nou die klomp al bymekaar gooi. Ek gaan net eers so enetjie terug gaan daar. Gaan vir julle die sommetjie net verduidelik. Stel die hipotese, ons kan 4 kg kuilvoer in 'n ooi inkry. En ek noem die stelling 4 kg. Ek sal nou terugkom soontoe. As ons daai 4 kg kuilvoer as hy bereid sou wees om dit te vreet teen 30% droë materiaal, dan vreet sy so 1.2 kg droë materiaal 'n dag. Dit beteken vir my teen 8% proteïen wat kuilvoer in het, gaan ek so net onder die 100 gram, 96 gram proteïen in daai diere inkry. Dit beteken om by my 1.8 kg droë materiaal wat ek dan min of meer wil uitkom, moet ek vir nog 600 gram lek gee. Julle het ander aanvullings gehoor net nou in ons studies, 350, miskien op my tweelinge op na 550 toe. Maar jy moet ek ten minste 600 gram lek bygee by daai 4 kg kuilvoer. So ons nou al by 4.6 kg voer wat in daai dispens moet ingaan. Dan kom ek by 250 gram proteïen uit. Ek wil graag by 300 wees. Julle, ek kan nog amper leef met die 250 gram proteïen. Die probleem is jy gaan nie daai 4 kg kuilvoer en die 600 gram lek in daai ooi inkry nie. Haar rumenvolume is net eenvoudig te klein. So wat ek vir jou sê, kuilvoer saam ander rou materiale in 'n volvoer 100%. Ons kan jou help, ons kan vir jou formulasie doen. So as hy 20% of wat van jou totale dieet uitmaak, dan is jou vochtvlakke nie te hoog nie, kan ons goeie diereprestasie kry. As jy net kuilvoer en 'n lek vir 'n dier wil gee, veral in kraaltoestande, gaan jy nie die beste produksie kry nie. Bietjie kuilvoer bygooi op die veld, nie 'n probleem nie, maar sy moet definitief ander droë materiaal inname ook nog kry. Miskien het die ouens altyd maar moet kuilvoer gebruik want dit is so goedkoop. Dit kos my R500 in die banker. Dis weer die vog wat ons rondgooi julle. R500 'n ton R500 'n ton vir kuilvoer beteken as ek die vog uithaal op 'n droë basis kos hy my R1700 'n ton. Nou as ek hooi sou gaan koop teen R1600 'n ton teen 90% vog, selfde tipe sommetjie, dan kom ek so op R1800 uit. So dan sê omtrent R100 duurder. So kuilvoer is 'n koste-effektiewe rievoer. Hy is van die goedkoperes, maar hy is nie 3 keer so goedkoop soos enige ander rievoer nie. As jy die kuilvoer roete wil loop julle, daai foto wat ek daar links vir julle wys, dis kuilvoer daai. Regtig daai mooi donkergroen kaki kleur, dig gekompakteer, mooi fyn gemaal. Jy wil hom amper self eet. Hy het geen suur reuk in hom nie. Uitstekende goeie kuilvoer. As jou kuilvoer lyk soos hierdie ouens op regterhand, bietjie langer stukke, hy het so amper 'n asynerige reuk in hom en as jy hom in jou hand vryf en hy kom swart op jou hand af julle, is jy nie op die beste plek nie. Jou droë materiaal inname is laag, jou diereprestasie is laag op daai een. Dis die kuilvoer wat ek veral vir 'n lammerooi wil gee, die een op regterhand. Die kuilvoer moet lyk soos die ouens op linkerhand waarmee ons besig is.
As ons so begin einde se kant toe staan, julle die ouens sê baie keer eers maar ek kan daai produkte van jou gaan kyk, maar die goeie dan Ethereum in. Ja, julle het hy het Ethereum in. Ethereum is nodig, is dien as ons gee eintlik vir die microbacteriën in ons roomen kos. En daai microbacteriën verteer die gras. So Ethereum is nodig. Self in 'n melkrantsoen is Ethereum krities nodig. Jy kan maar kyk enige van die produkte op die mark van watse maatskappy ook al, selfs van ons hoë spek produkte sal daar 'n mate van Ethereum het. Hy dien ook bietjie as 'n buffer-aksie. Onthou ons het nou gesê ons gaan bietjie meel inbring, mielies van die een of ander aard. Ethereum is 'n natuurlike buffer. Interessant genoeg, 'n dier produseer ook sy eie Ethereum. In sy speeksel is 'n klomp Ethereum, dis hoekom hy heeltyd herkou om sy speeksel te meng met die klomp verteringsensieme en jou kontakoppervlakte verhoog. Maar dit is ook om as buffer-aksie te dien. So Ethereum is 'n noodsaaklikheid. Ek het aan die begin gesê ons gaan nie dieper daarin gaan nie, maar daar's definitiewe verhoudings tussen die sogenaamde NPN, die nie-proteïen stikstowwe en ons natuurlike proteïene nie. En daarom in ons formulasie maak ons doodseker daai gedeelte is reg. Nietemin wat jy ook al met Ethereum doen, ja, jy moet altyd maar geleidelik aanpas en geleidelik inklim in dit. Moenie op dag 1 kg voer gee met dit klomp Ethereum in nie. Begin miskien by 200 gram met whey at lip en pas dit oor 'n 7 dae periode aan tot jy is waar jy wil wees. Julle, as ons begin klaarmaak met hierdie eerste Formulatec en asseblief gee vir ons daai terugvoer en vra en sê vir ons hoe julle dit wil sien in die toekoms of nie wil sien nie of op 'n ander formaat miskien te aanbied. Maar as ons moet begin te opsom julle, daai lewenskragtige lammetjie wat ons wil bysit in daai eerste 48 uur om kos te gee, jou ooivoeding is krities. En dit gaan goeie kwaliteit proteïen wat ons va wil gee en sy moet so in 'n 3 na 3.5 kondisiepunt wees om vir ons 'n regtig lekker sterk lammetjie vir ons neer te sit. Ons natuurlike hulpbronne, veral in die herfsmaande, het 'n tekort van proteïen julle. Ongeag, ons moet bietjie proteïen. Miskien net rondom die aanvulling ding, ons hoor altyd van goedkoper aanvulling wat beter diere prestasie gee. Julle sekere voer het 'n sekere prys. Daar bestaan nie iets soos niks vir iets nie. So as hy bietjie duurder is, gaan jy die nodige prestasie van hom afkry. Ons het gesê ons wil so rondom 70 na 100 gram proteïen aanvul vir die ouens. Ek het nou net oor 'n proteïen gedeelte gesels, maar dieselfde beginsel geld vir energie, al ons spoorminerale, die hele klomp bymekaar sit daarso. Die totale dieet het ek vir julle gewys is belangrik. Nie net die 400 gram lek wat ons vaag gee nie. Die res van ons dieet is net so belangrik. Kuilvoer 'n definitiewe plek moet reg bestuur word. Om terug te kom tot die groenvoerlaaie julle, daai sel die 70% vog wat kuilvoer in het, daai groenvoer het 80-90% vog in. Jy kan daai selle sommetjie gaan maak om bietjie daarvan by te gee vir jou diere. Geen probleem, 100% jy kan dit doen. As jy net dit as voer kyk, gaan jy in dit droommateriaal probleme en hardloop in die ooie. So dit is ook net 'n deel van jou rantsoen wees. Dit kan nie die enigste rantsoen wees nie. Ek dink julle sal saam my stem, julle hierdie 8 weke rondom lamtyd, daai 4 weke voor die tyd en daai 4 weke wat ons in lam is, dit bepaal die hele sukses van die ekonomie van jou boerdery. As jy daai tyd jou ooie laat val, dan gaan die bankbestuurder dalk ongemaklik raak op 'n stadium met jou. Buite my veldgebied julle, maar maak seker van jou entings, jou doserings, veral jou longverwante goed, jou rooi darms, jou bloedniere en daar's net een ou wat jou kan help hierso julle. Julle farmaseutiese mense en jou plaaslike veearts. Hy's die ou wat weet wat in jou gebied aangaan, gaan gesels met hom dat hy vir jou help om 'n entprogram en so aan bymekaar te sit vir jou. Die laaste een julle, en ek dink in ons land ervaar ons die ding nou op groot skaal, maar rondom biosekuriteit en higiëne. Veral die ouens wat in hokkies lam, maak seker jou higiëne is uitstekend goed. Ons ongelukkig in ons boeregemeenskap, dis lekker om mekaar se diere vir mekaar te wys. So ek kom op 'n ou se plaas, hy sê kom ek gaan wys gou my ooie wat in die hokkies lam vir jou. Maar ek kom nou net van 'n plaas waar dalk met Cryptosporidium besmet was en môre het ek al hele plaas besmet. So wees bietjie aggressief wie by jou op die plaas en wie jy uitvat na jou diere toe. Miskien 'n eenvoudige voedup daarso, maar ons moet bietjie oor sekuriteit begin dink. Spesifiek julle, die Cryptosporidium is besig om vir ons baie groot skade te maak. Die veearts sê vir my daar's nie sommer net 'n botteltjie iets nie. Dit gaan 'n hele bestuursproses wat eintlik terugkom na goeie biosekuriteit en higiëne wees om die probleem die hoof te bied. Die laaste een wat ek julle mee wil los voor ek groet en dankie sê.
die goed het economische draaipunt julle. Pas op om, om goede productie te koop. Gewoonlijk vindt ons ons beste economie. Economie is so knapsie onder jou beste productie. So, julle ja, en daarmee wil ek dankie sê, daar sal ons contact besonderhede wat julle ons in die hande kan kry mee. Ons gaan nou weer so, julle sê weer so 'n paar minute net breek, daar het 'n klompie vrae ingekom, die manne gaan vir ons weer advertensie hou. Ons gaan gou deur die vrae net gaan en gee ons so 4 of 5 minute, dan gaan ons terugkom en die vraag vir julle antwoord na hulle vir ons die advertensiebreek gegee het. Om te boer is natuurlijk wonderlijk om in die natuur te wees, en soos het nou vanmorgen hier buitenkant lyk, dit is eindelijk asemrowend mooi. So vir my om net buiten te wees in die natuur is fantastisch. En om met beeste te werk, en vooral met Angus beeste, vir my is een groot plezier en een voorreg. Johannes Botha, ek is eienaar van Bodeel Boerdery en ons het 'n Angus stoetbedryf van 1997 al in die gang. Ons het in 1997 met Angus stoet begin, maar my pa het reeds in die vroeg 80s met Angus bulle geïnsemineer en so eintlik het ons Angus beeste hier van die vroeg 80s af al. My pa het kommersieel Angus beeste gehad en hy het begin KE met Angus bulle op kommersiële koeie en dit het so gevorder dat ons van later van tyd maar besluit het om 'n stoet te hê, omdat ons boekhouding van so aard was dat ons gevoel het om die dinge stap vorentoe te vat. Ja, ons het hoofsaaklik gebruik gemaak van KE, so ek kon van die beste bulle in Suid-Afrika se saad bekom en natuurlik die Angus bedryf, omdat dit die grootste beesras ter wêreld is, kon ons saad bekom van Amerika, Kanada, Argentinië, so dit help 'n ou om baie vinnig geneties vordering te maak deur die KI. En nou later van tyd het ons gelukkig goeie mede-teelers ook in die bedryf in Suid-Afrika waarvan ons bulle bekom en ook bulle later nou self van Bodeel self wat ons gebruik op die kudde en ons maak goeie vordering deur daai teelbeleid. Dis redelik 'n algemene feit dat voeding in 'n beesboerdery seker die grootste rol speel. Groter selfs as genetika. Ek sou sê voeding bepaal in koeie se dragtigheid in jou sukses daarmee maklik 70%. En voeding as ek self gaan oor veld of dit gaan oor weiding wat ek produseer, maar dit gaan definitief ook oor die lekaanvulling. Nou sonder 'n lekaanvulling en 'n maatskappy soos Molotec wat dit aan my verskaf, kan jy nie die nodige minerale in 'n bees hê om suksesvol koeie dragtig te kry nie. En ek en Stefan en Molotec loop nou al 'n pad seker vir 15 jaar waar ons lekaanvulling spesifiek vir die plaas produseer en hulle aanbevelings maak wat ons resultate bly verbeter. So op die oomblik doen ons regtig baie goed met ons dragtighede en dit gaan oor 'n somerlek, dit gaan oor 'n winterlek en dit gaan oor 'n produksielek. En om dit te bestuur en op die regte tye aan te wend is van kardinale belang en dis waar Stefan hulle vir ons baie help en voortdurend raad gee. Ja, kyk, omdat ons in Bodeel Boerdery nie regtig stoediere ingekoop het nie, ons het deur die hulpstamboek diere opgeteel. Dit is 'n baie lang proses. Dit doen 'n mens natuurlik in my generasie self, sal ek graag dit aan my seuns wil oorgee. Hulle gaan dalk die vrugte pluk van 'n boerdery wat die grondwerk gedoen het en dit is vir my belangrik om ook met 'n maatskappy soos Molotec van die begin af 'n pad te loop. Hoe ek werk met Stefan en Molotec seker vir die laaste 15, 16 jaar. En die verhouding wat ons opbou word 'n verhouding wat my seuns naderhand met Molotec begin optel. Jy het absoluut 'n resep wat werk. So mens karring nie aan goed wat werk nie. En as Molotec is verbind tot Bodeel en ek is verbind tot hulle en ek dink solank as wat die Here vir ons
toelaat om te boer en ons hier is en die land ons toelaat om te boer, gaan ons definitief vir die pad met Molatek voorin te loop en ons gaan boordeel boerderij oor die volgende jaren wat kom. Ek gaan ons uitbrei. Ek is optimistisch oor die toekomst. As ek nie is, moet ek nou my goed vat en loop. En ek het nog een paar plannen en een paar ideale wat ek sal wil uitleef in die boerderij. So ek is hier om te bly. Daar sê julle, baie welkom terug. Ja, het een paar interessante vrae ingekom. Ek gaan van hulle sommer so 'n bietjie kombineer en by mekaar gooi. Daar is hier en daar miskien 'n baie spesifieke vraag en as ek die een kyk, daar het iets gekom spesifiek rondom baie spesifieke produksiestelsel, extensieve gebiede. Julle, dit is 'n moeilike een om net sommer so te antwoord. Mens het bietjie meer inligting nodig. Jy is welkom om my e-posadres daar neer te skryf. Skryf asseblief my e-pos. Stuur my jou telefoonnommer aan daar, laat ons mekaar kan kontak, ek sal graag wil weet hoe lyk jou hulpbron samenstelling en dan, dis daar uit die Kalahariese wêreld uit, dan gaan ons vir Gerrit Nodee wat in die wêreld die palm van sy hand ken ook vir ons vra om vir ons raad te gee om vir jou te kan help met daai ene. Matthys, jy het gevra rondom wat se lek is daar wat klaargemeng is. Nou, jy het twee opsies daar, so as jy na hierdie lammertyd kyk, jy kyk na Elite Blok, wat een blok is, wat geproduceer is, sit om net uit, so 10 ooie per blok, of aan die lek kan, die lek sy naam is lam en ooie lek, hy is klaargemeng volledig, jy sit om net so uit vir jou dier, hy het bietjie sout in om inname te beheer, afhangend van wat die rest van jou plaas lyk, gaan jy ergens tussen 300 en 500 gram inname min of meer met hom hee. Dan is jy een vraag oor ouwens wat bietjie meer in die intensieve stelsels wil ingaan. Julle, ek wil die selle uitnodiging daar, so, kontak my gerus, laat ons hoor hoe lyk jou hulpbron, miskien het dit rondom intensieve stelsels. Ons het elke perceptie dat as ons intensief gaan, maak ons meer geld. Ons maak meer geld, moet ons meer geld spandeer. Die ekonome wat ons help met die somme en van ons proewe, wys vir ons, dat soos wat ons meer intensief gaan, kom ons inkomste per eenheid eindelijk af. Maar omdat ons meer eenhede aanhoud, maak ons meer geld. So die perceptie miskien dat ons nou klomp ooie op een klein stukkie oppervlakte gaan hee en ons gaan vir klomp kos gee daar, gaan maak dat ons baie geld maak. Nee, ons moet noodwendig ons landpercentage begin opjaag en dis waar ons nou allerhande technieke begin gebruik en laparoskopies insemineer en sulke goed om miskien 200% speenpercentage te handhaaf, bloot om die vaste koste te dek. So ja, daar is geld te maak uit, maar ons begin eigenlijk met die hoenderboerdery speel. Inkomste per eenheid heel wat laar, maar baie eenhede soos, ons maak nog steeds geld daar so. Right, kom ons sien wat het ons nog hier so. Geldige vraag, ek het hier ene nogal verwaag julle, gaan ons in die volgende 21 dae voer vir ons die rei. Ek het nogal verwaag, ons al verwaag, ek het vanoggend vir Mbosi Dlamini, ons grootbaas op Malalaan gekontak, en Mbosi het my gesê, Johan, tell the people, yes, they will have food. Redelijk meer en langer rondom dit, maar definitief, ons is primaire voedselbesigheid. Ek denk ons moet aanvaar, daar gaan nog een paar logistieke probleme wees, en rouwmateriaal voorsiening, maar die voermeele sê, Mbosi, my hartloop, en daar gaan voer beskikbaar wees.
Rondom dit ook, ons takke is redelijk goede voorraadvlakke in op die stadium. Als je niet bij jou nie krijgt, nie, ga naar jou buurdorp toe, praat misschien met jou TA net, maar koop misschien veel maar wat je nodig het nou. Daar is goede voorraadvlakke bij die takke om zeker te maken dat je niet uithardloop nie. Maar Mbosi sê vir my, Johan, ons mengvoer, dat gaan in die markt beskikbaar wees vir ons. Dan is je vraag hier, hoe zeker is ek, dit wat jullie buiten op die sak skryf is wel binnen in die sak? En laat die kwaliteit goed waar jy gepraat het wel beskikbaar is. Wel jylle, daar is een paar goed wat jy beskerm. In die veevoerbedrijf as geheel, ons het wet 36 in die land, so ek moet een voer registreer onder een sekere naam, sê maar een proteïn-energie aanvulling vir lammerooie, dan moet hy aan sekere minimumstandaarde voldoen. Interessant genoeg, wet 36 is waarschijnlijk van die strengste veevoerwette wat in die wereld is, so dit is die eerste een wat jy reguleer. So as jy voer koop, maak seker daar is een veenommer met een registrasienommer op die sak. Die tweede een wat by ons self in die fabriek gebeur, die rouwmateriale wat inkom, ons sal nie, ons koop nie by naam of by sak nie, ons koop op spesifieke specificaties daar. My collega Jacques daaronder sal nie trok in die fabriek in laat kom, ons sal nie op specificaties. As die trok kom by die hek in, ons neem gauw een monster daarvan, ons die laboratorium op die terrein daar. As het nie aan specificatie voldoen nie, word die trok omgedraai en hy word net nie ingeneem in die fabriek nie. Nee, ons herformuleer nie julle, want die probleem is om vir een fabriek nou 34 ton te herformuleer op een ander spek. Jy skep onevenige klomp probleme vir jou produksiemense en ergens moet jy kwaliteit in. So as hy nie aan kwaliteitsstandaarde by ons voldoen nie, vat ons om nie in nie. Dan voortdurend ons hele produksieproces word aan monsters geneem, seker gemaak die produk op standaard is. So kwaliteit is vir ons kritisch belangrijk. Ek kan jou waarborg, jy kan maar, wat buiten op die sak staan is definitief binnen in die sak. Uit ons eie kwaliteitsnorme en ISO standaarde wat daar is, waarin ons behoort, sowel as die veevoerwet. Julle, en dan laaste is hier so stouterige vraagie. Hoeveel hoendermis kan ek vir my skape gee? Nou julle, oom Dirk daar van Vredefort is nou al oorlede, maar Barry, jou pas om my vergewe dat ek het sê, maar oom Dirk het een ander woord vir hoendermis gehad, het begin met een K. Dis kuik en feesies. So julle, as jy met hoendermis in een skaap speel, begin jy moeilikheid soek. Die voedingsgedeelte van die hoendermis is heeltemal goed. Die 17% proteïn en die percent wat fosfaat wat daar is nie noodwendige probleem nie. Jy kry een klomp goed by waarvoor jy nie betaal nie. Jy kry waarschijnlijk een klomp koper by. Die klomp koper is skape, vir al ons vleiskape is baie sensitief daarvan, jy kan kopervergiftiging kry. Ons praat oor goed soos cryptosporidium, wat allerhande gogas is wat rondloop. So ons weet nie wat ons alles gee vir die dieren nie. Maar miskien my finale een oor die hoendermis net julle. Ek meen ons leef in die tyd wat ons moderne hoë technologie gebruik. Ek kan net nie plek sien daarvoor nie. En miskien toen oor die hoenderbedrijf, ons kla al ewig dat die hoendermark ons vleismark vat. Nou gaan ondersteun ek een bedrijf dier sy afvalprodukte koop, sit vir hom meer winsgewend te maak, en dan kla ek dat hy teenoor my kompeteer. So hoendermis in een skaap julle, definitief nie, dis net nie aan nie. Dis een swak kwaliteit rou materiaal om te gebruik. Julle, en daarmee kom hulle tekst eerst.
Hulle, dankie, jy is ons terug, ons het so klein, klein probleem gehad daar. Ek wil net afsluit om te sê, baie dankie vir allemaal wat deelgeneem het, dankie vir die vraag wat ingekom het, laat weet vir ons of julle daarvan hou, nie daarvan hou nie, voorstellen van enige aard, en julle die volgende 21 dae, sterkte met die boerdery, kom ons hou aan kos produseer, en baie dankie vir julle deelname, het was aangenaam om deel te wees van julle volgend. Tot ziens.